Môre julle. Hoop dit gaat goed met julle almal vandag. Ek weet nie of dit 'n man of 'n vrou is nie. Sy het vir my gevra. Ek het eintlik die comment gaan soek. Sy het vir my gevra en ek wil baie graag beantwoord. Sy vra of hy vra vir my, hoe het jy skoon gekom as jy vir rehab? Ek was nie vir rehab nie. Ek het na rehab toe gegaan om skoon te kom van die drugs af nie. Ek het myself decide, ek het die strip getrek en gesê genoeg is genoeg, I'm done. Want op die ou einde van die dag, toe het ek amper my kinders verloor, ek het amper my man verloor, ek het soos 'n homeless person gelewe. Ek het nie myself geken nie. En ek was mos by Pollsmoor vir 2 maande vir 'n violation of protection order. En toe ek daar in die tronk gewees het vir hy 2 maande, het gevoel soos 2 jaar. Tyd gaan mos baie lank daar binne. En maar voor ek tronk toe gegaan het, was ek op drugs. Ek was nog altyd op drugs, maar toe ek tronk toe gaan en ek vir hy 2 maande baie kopwerk gedoen. Is al wat jy eintlik daar binne kan doen, maar jou kop hal op klomp plekke. En ek het baie gebid en kyk, as 'n mens in tronk is en dan voel jy voel nader aan God, want volkom het voel hy's al een vir wie 'n mens kan uitroep na, man, want met wie kan jy praat daar binne? Want as jy praat jou stories met die mense daar binne, mense kan dit sommige tye gooi hulle terug in jou gesig en whatever, so ek het maar net binne gebly en ek het vir myself gesê ek in tronk is. Die tyd wat ek daar gewees het, ek is klaar. Wanneer ek nou weer uitgaan, dan bid ek vir die Here en sê ek vir die Here, Here, asseblief, gun my net nog 'n kans saam met my kinders en saam met my man. Ek wil nie die lewe lewe nie, Here, asseblief help my. Ek het elke dag gebid. En dan het ek 'n belofte gemaak aan God en gesê, Here, as U my nog 'n kans gaan gun en ek sit my voete buite die tronk en ek word vrygestel, vrygelaat, then I'm done. Hy is 'n belofte wat ek gemaak het aan die Here en tot vandag toe bly hou ek my belofte. Ek gaan nie die Here weer disappoint nie, niks nie. Wil nie my kinders disappoint nie, wil my man disappoint nie. Ek wil nie weer op die pad gaan sit nie. Hy sê die lewe nie, mens raak ouer en wyser, man. Sy raak mos nie ouer en dommer nie. So ek het myself decide. And then genoeg is genoeg. Die lewe wil gelewe wees. Die drugs hou vir jou agter in die lewe. Jy sal nêrens kom while jy op drugs is nie. Dit verwoes jou lewe totally. So ja, ek hoop dit antwoord jou vraag. So ek was in 'n rehab, ek het myself decide, ek het my hart steek gemaak, met die Here gepraat en my belofte aan God sal ek nooit weer verbreek nie. Hulle sê never, but ek raak ouer, ek raak nie jonger nie. En om nou nog op drugs te is, nie geen mens het dan nou nog lus om nou ek is te oor my huis, oor my bed. Ek is nie vir die streets, ek is vir the house. So ja, julle almal moet 'n mooi dag hê. Be blessed and stay blessed.